Goeiemôre. Dis maandagoggend die 19de Desember 2022 en ek groet julle steeds hier vanuit die Laagveld. Waar dit lekker weer is, lekker reën en baie besig. Maar vanoggend wil ek met julle my ervaring deel wat ek gehad het gister met die sokkerwêreldbeker eindstryd wat gespeel was tussen Frankryk en Argentinië en wat Argentinië dan uiteindelik gewen het. Maar wat my opgeval het was dat die Franse span definitief nie meer die Napoleontiese waardes van Frankryk op die harde raan nie. Die hele span het bestaan, met die uitsondering van een of twee spelers, uit Afrika spelers uit. En ja, en omdat die kinders nou die wêreldbeker gevolg het, het ek nou ook maar hier gesit en gekyk hoe hierdie eindstryd homself uitspeel. Maar het was eers aan die einde, toe die wedstryd verby is en ons kom by die prysuitdelings en jy sien nou waar al die ambtenare van FIFA staan en jy sien waar die president van Frankryk Macron staan en waar die president van Argentinië staan om hulle spelers dan nou geluk te wens onderskeidelik met hulle tweede en eerste plekke wat in hierdie sokkerwêreldbeker toernooi behaal was. Maar dis opvallend gewees vir my met hoeveel disrespek, minagting, die Franse spelers hulle president behandel het. Nie een keer het die Franse kaptein vir Macron in die gesig gestaar nie, of 'n paar woorde met hom gewissel het nie, en alles het geweldig halfhartig gebeur tussen die Franse spelers en die Franse president, terwyl die teenoorgestelde waar was by die Argentynse spelers en die Argentynse president. Nou sal die mense seker kan sê, ja, maar jy moet onthou, dis nou die verloorspan, en ek aanvaar dit, maar spelers tree nie so op teenoor hulle president nie. En skielik het ek besef, maar daai trots, daai Napoleontiese trots van die Franse is weg. Daar is nie meer nie. Want geen speler en teendeel geen mens behandel hun president met soveel minagting soos wat ek gisteraand op die spelers, die Franse spelers se gesigte gesien het nie. En ek kry die gevoel hulle het vooraf hierdie ding beplan dat hulle nie baie aandag aan Macron of erkenning aan hom gaan gee nie. Maar dit het dan nou skielik die gesig van Europa geraak. En vir die eerste keer sien ek geen trots in daai eeuwryke geskiedenis nie. Want hierdie migrante, vlugtelinge, noem het wat jy wil, wat nou oor die jare heen Frankryk toe is en vir Frankryk begin sokker speel het, dit lyk soos 'n Afrika land wat teen Argentinië gespeel het. Daar is nie trots nie. Hulle het nie vir hulle land gespeel nie. Daar was nie nationalisme ter sprake nie. Dis nie asof hulle vir Frankryk wou speel nie. Nee, elkeen het vir homself gespeel aan die Franse kant, sekerlik met die doel om homself volgende jaar weer in die ligas 'n beter posisie of beter betaling te probeer beding. Maar van nasie trots was daar niks, want daar was niemand van die Franse nasie op die veld nie. Europa is besig om te verval teen 'n ongelooflike tempo. En as ek sien hoe NAVO besig is om te verbrokkel in die aangesig van die Oekraïense en Russiese oorlog, die bedreiging aan daai kant, dan begin 'n mens met twee oë na dit kyk. Jy begin besef, Europa is in hulle kanonnen. Jy begin besef dat Frankryk in hulle kanon is. Jy begin besef dat daar baie meer waarheid oor die populistiese
oproer in optochten, protestoptochten, wat ons thans in Frankrijk beleef, en wat ons nie op ons media sien nie, dan is het vir my duidelik, baie duidelik, dat dinge aan die verkeerd loop is in Europa. En uiteraard gaan dit wat daar plaasvind, 'n invloed op ons situasie hier in Suid-Afrika hê. Nou, net so min as wat ek enige trots deesdae onder ons eie mense gewaar ten opsigte van ons taal, ons kultuur, ons godsdiens, het ek gisteraand daardie selde afwesigheid op die gesig te van die sogenaamde Franse gesien. Mense, nationalisme is dood. Die nuwe wêreldorde het nationalisme effektief met hulle immigrasie beleide verander. En hier sien ons die resultate van die Suid-Afrikaanse eksperiment. Maar ek gaan in die komende week, volgende week althans, gaan ek met julle gesels rondom die Suid-Afrikaanse eksperiment. Want ons sien die resultate van dit wat in Suid-Afrika gebeur het, wat hier afgeforceer was op ons mense, sien ons nou manifesteer dwars oor die wêreld, maar veral in Europa. En ek kan nie sien dat enige persoon, land, volk, nasie, sonder trots, sonder 'n nasionalistiese trots, hoe hulle enigszins in staat gaan wees om saam met ander soortgelyke en enigszins denkende Europese lande enigszins 'n kans staan teen 'n nasionalistiese land soos Rusland nie. Maar dit is al vir vanoggend, en julle moet almal 'n wonderlike week hê, en moenie vergeet om te gaan inteken op die kanaal nie, moenie vergeet om die klokkie te druk daar nie, om die video te like nie. Kom ons groei die kanaal, ons is nou 26,000 inskrywings op hierdie kanaal van my. Kom ons laat hom groei, kom ons maak hom sterker, kom ons versprei hom, en wanneer ons dan nou weer meer aktuele sake bespreek, dan is daar meer mense ook wat ingelig word en wat ingelig gehou word. Intussen weet julle waar staan ons met beerdkrag, dis maar redelike chaos. Ek verstaan uit die warm Noord-Kaap uit, sukkel die mense maar om die vrieskaste koud te hou en wat daarmee gepaard gaan, en dis uitdagings wat ons alles nog hierdie week oor sal praat. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, en jy kan hom maar soet maak, want daar lê harde tye vir ons voor. Mooi loop, lekker dag.